Goeiemôre en weer eens baie welkom saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Is so lekker om hierdie saam met jou te doen. My denke te vernuwe, jou denke te vernuwe in die nuwe jy, die regte jy, die oorspronklike jy. Ek en jy is vry in Christus om 'n nuwe mens te word. Kom ons kyk wat sê vandag se skrif 2 Petrus 1 vers 4. Hy sê deur hierdie selfde krag, dis die krag wat Jesus uit die dood uit laat opstaan het, het hy sy kosbaarste en allergrootste beloftes vir ons laat waar word. Die gevolg hiervan is dat jy deel gekry het aan sy goddelike natuur. So het jy vrygekom van die proses van agteruitgang, wat as gevolg van die neigings van ons menslike natuur, oral alles en almal laat sleg word het. Hy sê, deur God se krag het hy vir ons beloftes gegee. En hierdie beloftes laat ons deel word van Godse natuur. So wat is hierdie beloftes? Die beloftes is een dat hy vir ons gesterf het, dat hy opgestaan het, dat hy vir my en jou sondes gesterf het. Hierdie beloftes dat hy my vry maak. Hy sê as gevolg van hierdie beloftes kry ek deel van die goddelike natuur. Jy sien ons almal praat van ek het 'n sondige natuur. Ek is gebore in sonde. Adam en Eva se sonde het vir my 'n sondige natuur gegee. Wel, Christus se kruisdood en jou aanneming van Jesus Christus het vir jou 'n nuwe natuur gegee, 'n goddelike natuur gegee wat vol beloftes is. Beloftes van nuwe lewe, beloftes van 'n nuwe jy, beloftes van jou volle potensiaal. Dan sê hy, hierdie ou sondige natuur was in 'n spiraal vas. Van agteruitgang, kan homself nie keer nie. Dis daai whirlpool, nee, hy draai net so, jy probeer skop en spartel en sê, ek wil nie sonde doen nie, ek wil nie seer kry nie, ek wil nie val nie, ek wil nie my lewe verwoes nie. Maar hy spiraal vat jou net af en af. Hy sê, die hele wêreld is in daai spiraal, maar nie jy nie. Nie ek nie, want ons het Christus aangeneem. En nou het ek 'n nuwe natuur, nou dink ek anders, leef ek anders, hoop ek anders, glo ek anders. En hierdie nuwe natuur is die goddelike natuur. En ek sien lewe, en ek sien oorvloed, en ek sien God se guns, en ek sien God se seën, en ek leef met God se goddelike natuur. Kom ons bid, en kom ons sê dankie daarvoor. Hemelse Vader, dankie vir die woord en die skrifte. Dit excite my so as ek hierdie skrifte oor en oor doen, Here. Om net te besef, dis wie U sê ek is. En dit wat U sê, dit wen. Nie wat die wêreld sê nie, nie wat die koerant sê, nie wat die nuus sê, nie wat die skindertonge sê, nie wat mense sê, nie wat sonde sê, nie wat die duiwel sê nie. Wat U sê, dis wie ek is. Dankie daarvoor, Here. En ek is deel van die nuwe natuur, die goddelike natuur. Ek is deel van die Heilige Gees, ek is deel van U wil en U plan. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die goedheid in Jesus naam. Amen. Dankie lieve vriende. Ek sien julle weer môre. Trotsgeborg deur Evergreen Tuff.